U luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. Ek lees graag vir julle vanaand 'n stukkie terwyl ons heel eerste winterreën hier buite geval het. Dit is tog die mooiste gelyk ons altyd as die donder weer so stadig gerommel kom. Hy word so aangerol. Dan hoor jy hom en dan die mooiste geluid is, ons het 'n singdak, so daai 'n lekker reën so op die singdak, en ek maak juist toe nou net vir my en Johan elkeen 'n lekker koppie Earl Grey tee, en ek kry hierdie stukkie van Ronel daar uit Abu Dhabi uit. Sy stuur 'n stukkie aan wat Mika Leroux geskryf het. A cup of tea and the heart of Jesus. I recently found myself in a hospital room, one filled with pain, silence, and the invisible weight of suffering. I had gone to visit someone dear to me who had just experienced deep trauma, and the atmosphere was somber. The weight in the room was heavy, not just for me, but for everyone there. Strangers, yet somehow bound together by the shared presence of pain and uncertainty. Among them was an elderly woman who had just come out of surgery. She wasn't allowed to sit up, but what she could feel was thirst, a deep post-surgery thirst, and all she wanted was a sip of tea. A young man, himself just as shaken by recent trauma, noticed her. Without hesitation, he walked over and gently asked, "Can I help you?" He poured the tea, placed the straw into the cup and held it to her lips so she could drink. She drank slowly, gratefully. And when she finished, he noticed she wanted more, so he gave her more. That small act, one person helping another drink tea, shifted the entire atmosphere in the room. It was like someone opened a window in a suffocating space and let light pour in. The room didn't suddenly become joyful, but it became softer, warmer, hopeful. That day, I walked in carrying a heavy heart, but I walked out reminded that healing doesn't always come through dramatic moments, but sometimes it comes in whispers, in straws, in tea, in love poured out quietly. Through one small gesture, a soft word, a helping hand, a cup of tea, we can make the unbearable a little more bearable. We can bring warmth into cold places, light into dark rooms. I had entered that room feeling burdened by sadness and helplessness, but through one simple act of kindness, through one young man, my brother, who chose to serve rather than stay silent in his own pain, I saw the heart of Jesus. It reminded me of his words in Matthew 25:35. I was thirsty, and you gave me something to drink. That elderly woman may not have known it, but she encountered the love of Christ that day, and so did I. We are called to be his hands and feet, not just in grand gestures, but in the ordinary moments. And when we step out in love, no matter how small it seems, we carry the very presence of God into the room with us.
Dit was vir my so mooi en kosbaar en dit het my nou vir 'n oomblik na so ongeveer 'n maand teruggevat waar ek en Johan my skoonpa gaan besoek het op Moedersdag in die huis waar hy gebly het die laaste rukkie van sy lewe en waar ek die geleentheid gehad het om vir hom te kon voer en ook juis ook vir hulle gevra het om 'n koppie uit so 'n kuggie in hom gehad en ek het gevra dat hulle vir hom 'n lekker warm soet rooibossteekie maak en hulle het vir hom in so 'n sippiekap gemaak en hy het so heerlik gedrink en ek het die geleentheid gehad om ons het daar aangekom op etenstyd en ek kon vir hom ietsie voer en so 'n bietjie fyn biltonkies gee wat ek spesiaal hier van ons tuisdorp af na hom toe gevat het oor dat ek geweet het hoe lief hy altyd daarvoor was. En 2 dae later was ek so dankbaar dat ek dit gedoen het. Dat ek daar was. Mens kry mos hierdie dringendheid op jou hart of in jou gemoed en partymaal dat jy iemand moet bel of jy moet hulle gaan besoek of hulle bly in jou gedagtes en jy kry hulle nie uit nie. En daai was een van hulle en dis waarom ons die Sondag deur is. Ja, en die Woensdag is hy uiteindelik huis toe. Die huis wat hy die hele tyd so gesê het, hy wil na toe gaan, hy wil huis toe gaan. Nee, dan sê ons mos maar jy kan nie huis toe gaan nie, want ons probeer nou, dink ons verstaan, maar ons verstaan nie. Ja, my hart wou dit sommer net met julle gedeel het vanaand en net sommer herinnering vir ons almal gee, dat dis nie altyd soos wat die skrywer hier sê, dis nie altyd in die great grand gestures. Hulle het ook 'n plek, maar is nie altyd in daai groot gestures van groot goed te doen nie. Partykeer is dit net om vir iemand 'n koppie tee te bring, 'n tissue aan te gee, sommer net by iemand te sit. Partykeer net te luister. Jy sal weet as die oomblik daar sal jy weet wat jy moet maak. Vandag het ons lekker plantjies gaan plant, daar by my kinders se huis, en ek sê hoeka vir haar. Dit sal nog goed wees, as papa vader nou, 'n bietjie sy spreiers daar bo in die hemel oopmaak, om hierdie plantjies nou lekker water te gee, daar so by haar vanaand. Ek het so lekker gesmile toe ek en Johan hier sit so oor 'n koppie tee en ek sê, hoor jy daai weer? En ek kom so aangerommel. En nou is hy so sag hier op die dak. En die spreiers is oop, man, hulle is oop. Die heel eerste winterreën wat daai plantjies daar by my kinders se huis nou vertroos en verwelkom in hulle tuin in. En my tuin kry ook sommer lekker water. Is dit nie 'n blessing nie? So van blessings gepraat. Onthou nie, always be a blessing and be blessed. Mooi loop. Storytyd saam Stella word aangebied op beide Facebook en op YouTube platforms. Gaan sluit gerus aan en deel gerus en kommentaar. Los gerus 'n stukkie kommentaar. Like, share en subscribe, comment en deel dit asseblief met wie ook al julle wil. Almal wat lief is vir stories luister. En as dit op jou hart gelê word, kan jy 'n saadjie saai in die Capitec bankrekening van Eresou. Spaarrekening nommer 164
08245836 en die verwys eenvoudig net saad.